Net valleys aan my voete en stuur my groete vir die mense van die dorp. En los vir my daar. Die plan is ons gaan so 13 buffels skuif net na 'n groter kamp toe. Hulle is nou in so 23 hektaar kamp en so ja, ons gaan hulle almal pyl, die nodige moeties en medisyne gee en hulle dan skuif en wakker maak. So we'll dart, come out and go in. Okay. Let me stand here in the front. I just want to gaan, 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 gaan. Go. I think you can go, Emma. All right, well done. Okay. Well done. Sorry. Kom draai. Okay, we've got two cows. Where's the calf dart? I've got hunting licenses for you in every province in South Africa. You need a hunting license to hunt birds. I've got a Gauteng hunting license for each of you. Wat ons op hierdie baan het, is baan 1, is weer 'n gongbaan. Ons het hier 4 skietposisies nogmaals. Ons het die 4 skietstokke. Ons wil graag hê die eerste skut moet staan. Die tweede skut gaan kniel, die derde skut gaan sit en die vierde skut gaan lê. En dan hulle besluit self watter posisie wie skiet waar en weer 'n totale tyd van 7 minute. Hier is ons op baan 2 wat die staalplate of die gongbane is, of een van die gongbane is. Ons het 2 met hierdie kompetisie, 2 gongbane en 4 papierbane. 4 posisies. Elke skut kies 'n posisie, skiet 5 skote van die posisie en 2 bome, 2 ander posisies wat hulle kan gebruik en ons laat 7 minute toe vandat die eerste ou begin skiet totdat die vierde span dit klaar geskiet is, het hulle in totaliteit 7 minute waarna hulle al hulle skote moet skiet. So Jokkel, die blou duikertjie en die blou bokkie, is dit nie maar een en dieselfde ding nie? Ja, weet jy, maar ons moet net kyk na 'n bietjie verwarring hier. So baie mense in sekere areas noem die blou duiker 'n blou bokkie, maar ek dink laat ons liewer hou by die blou duiker, want die blou bok natuurlik is 'n uitgestorwe dier wat al hier in die 1700s gegroet het. En daai blou bok was verwant natuurlik aan jou Baster gemsbok en aan jou swart-wit pens en hy was so groot soos 'n blesbok omtrent. So die blou bokkie natuurlik, die blou duikertjie is die kleinste van die duikerspesies. Daar is omtrent 10 duikerspesies in Afrika en hy is die kleinste een. Net valleys aan my voete en stuur my groete vir die mense van die dorp. En los vir my daardoor in die bosveld.